Môre almal, groete in Jesus naam. My naam is Mitchell. Ek is al die pad hierso van Houtkruis. Prys die naam van die Here en ek is hier om vir iemand te sê dit is die dag wat die Here vir ons gegee het en ek is bly in my hart dat ek nog vandag kan smile, lekker lag. Prys die naam van die Here. Amen. 17 jaar terug vasgevang in dwelms en gangs en almal hierdie dinge. Maar Jesus het vir my 'n tweede kans, derde kans, vierde kans en hy het my die 20ste kans gegee en vandag staan ek meer as 'n oorwinnaar deur Jesus wat vir my die krag gee. Prys die naam van Jesus. Ek is vandag hier om vir iemand te sê, ek het uit my ou lewe uitgestap binne in my nuwe lewe in. Al die ou dinge het verbygegaan. Alles het nuut kom word. Amen. Vandag is ek 18 jaar skoon van dwelm, skoon van gangs en ek is getroud 13 jaar. Ja, dis moontlik. Amen. Halleluja. Van 'n tronkbende, 28 tronkbende tot binne in die huis van die Here waar ek vandag prys die naam van die Here, die naam van die Here groot maak. Halleluja en alles gee vir die Jesus wat vir my, halleluja, nog 'n kans gegee het. En vandag wil ek vir julle sê, vandag wil ek vir julle bemoedig uit die woord uit vandag, prys die naam van Jesus. Amen. Ek kom mos ook van 'n plaas af, klein dorpie naam Suurbraak, en ek het gewerk, amen, op plase. Amen, baie het gewerk in die tussen die vrugtebome. Daai was mos nou my werk gewees waar ek bome gesny het, waar ek bome geokuleer het, waar ek bome uitgedun het. So ek ken 'n bietjie van die plaaswerk. Amen. Maar toe ek nou begin te in die woord in baie is, in die Bybel in baie is, het ek gesien ook reg deur die Bybel is daar, praat die Bybel van bome. Amen. Halleluja. En vandag die bome wat die Bybel van praat, identifiseer die mens self vandag. Amen. So wanneer jy na 'n boom kyk, amen, wanneer die Bybel praat van 'n boom, dan praat die Bybel eintlik van 'n mens. Amen. Die Bybel sê, prys die naam van die Here, 'n boom, amen, sal geken word aan sy vrug wat hy dra. Maar laat ek hier begin vandag. Halleluja, in Markus 11, prys die naam van die Here, tot van vers 20 af. Die Bybel sê, en toe hulle vroeg in die môre verbygaan, sien hulle die vyeboom verdroog van die wortels af. Amen. Hulle sien 'n vyeboom verdroog van die wortels af en Petrus het onthou en vir hom gesê, "Rabbi, kyk, die vyeboom wat u vervloek het." Amen. Halleluja, is verdroog. Prys die naam van die Here. Halleluja. So as ons moet teruggaan, dis dieselfde vyeboom wat Jesus kom en hy het 'n vrug gesoek aan die boom, maar daar was nie, amen, vrugte gewees aan daardie boom. Prys die naam van die Here en Jesus het gesê, halleluja, mag jy nooit weer vrugte dra nie. Amen. Halleluja. So die boom, amen, halleluja, sal geken word aan die vrug wat hy dra. En toe Jesus kom hier by hierdie boom, was daar nie vrugte aan gewees nie. Daar was niks vrugte aan. Halleluja. En so, hoe kom Jesus elke dag, halleluja, verby my en jou? Hy, halleluja, hy kom in die vorm miskien van 'n mens, halleluja, wat miskien daarso langs die pad, amen, halleluja, prys die naam van die Here, vir jou nodig het. Jy wat 'n kind van die Here is en jy loop net verby, prys die naam van die Here, halleluja. Amen. So ons moet elke dag moet ons vrugte het, halleluja. Prys die naam van die Here. So laat ek nou ook dan, halleluja, vir julle gou in Matteus 3 vers 10 sê, maar die byl lê ook al aan die wortel, halleluja, van die boom. Halleluja. So met ander woorde, die tyd van die Here is naby. Hy sê elke boom wat geen goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. Halleluja. So met ander woorde, dierbares, ek wil vir julle vandag sê, kinders van die Here, nie net kerkgangers nie, maar ek wil sê disipel. Halleluja, prys die naam van die Here. 'n Disipel is iemand, halleluja, wat uitgaan en gaan siele wen vir die Here. Halleluja, jy moet vrugte kan dra. As die mense jou sien, halleluja, moet hulle die vrugte aan jou moet hulle kan sien. Halleluja. En hier sê die woord sê elke boom wat nie goeie vrugte, nou ek het nie goeie vrugte gedra nie. Halleluja, voordat ek na my lewe verander het 18 jaar terug, was ek ook maar 'n boom wat slegte vrugte gedra het. Ek het gedrook, ek het gedrink, ek was in die gevangenis, ek het alle verkeerde dinge gedoen. Maar ook gelukkig vir my, Halleluja, het ek nog 'n kans gekry. Die grond was bewerk gewees. Laat jou grond bewerk word. Dra goeie vrugte en toe die Gees van die Here. Nou ek werk op die plaas. Die okuleer, ek het bome ingeënt. Laat die Gees van die Here vir homself inent in jou in. Halleluja, en ek glo nie wat ek vir jou vandag sê, wat die Gees van die Here oor my kom. Die Bybel sê in Handelinge 1 vers 8, wanneer die Gees van die Here oor jou kom, sal jy krag ontvang. En toe ek my hart vir die Here gee, ek wil vir iemand sê vandag wat my stem kan luister op Facebook, YouTube, wherever jy is. Halleluja, gee jouself aan die Here. Laat Jesus in jou inkom. Laat jy goeie vrugte dra, man. Prys die naam van die Here. Halleluja, en ek sê vir julle vandag, ek is nie spyt, prys die naam van die Here, dat ek vandag 'n kind van die Here is. Halleluja. Hy sê in Matthew 12 vers 33, hy sê so mooi, hy sê julle moet of die boom goed maak en sy vrugte goed, of julle moet die boom sleg maak en sy vrugte sleg, want aan die vrugte word die boom geken. Halleluja. Halleluja, so aan jou vrugte wat jy gee, so word die boom geken. Halleluja. Wees 'n boom wat goeie vrugte afgee. Halleluja, die Bybel sê, halleluja, prys die naam van die Here. As ek moet ingaan, halleluja, in die woord van die Here sê die boom, sê die Bybel vandag, hy sê die vrug van die Gees daarteen is liefde, vreugde, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, halleluja, nederigheid, selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie, prys die naam van die Here. So wat ek vir u wil vandag sê, laat die Gees van die Here in jou kom. Dra goeie vrugte. Halleluja. Kom wen siele. Halleluja vir die Here. Prys die naam van die Here. Ek sê vir julle vandag, halleluja, as jy vandag, halleluja, jouself gee vir die Here. Halleluja, kom die Gees van die Here en hy maak van jou 'n boom wat net goeie vrugte dra. Halleluja. Ek werk op 'n plaas daar wat hulle vir my sê ons gaan nou gou, halleluja, die boom 'n bietjie, halleluja, gaan ons nou gou knip. Amen, halleluja. En ek gaan in die boom in, die boer sê knip al die waterlote uit. Hy sê knip al die droë takke uit, want hierdie goed, hierdie droë takke kan die vrug, halleluja, hy kan hom sleg maak. Hy kan in hom insteek en die vrugte kan vrot raak. Halleluja, hy sê die waterloot, halleluja, hy behoort nie aan hy boom nie. Haal uit hy waterloot, knip dit uit, want al die water gaan in die loot in. Die water moet gaan binne in die boom in. Kom ek sê vir jou vandag, kom en raak ontslae. Jy wat 'n kind van die Here is, wat vrugte dra, kom, loop weg van die verkeerde dinge af. Die ding wat jy nog doen wat verkeerd is. Halleluja, disipel van die Here. Daar's mense wat ons nodig het daar buite. Mense, halleluja, het ons getuienis nodig. Halleluja, knip, laat die Gees van die Here daai ding uit jou uitknip, daai waterloot, daai droetak wat jou nog so weghou van die plan van die Here af, daai verkeerde dinge. Halleluja, prys die naam van die Here. Kom laat die Gees dit uitknip, want daar buite is mense wat stikken is. Mense wat ons getuienis nodig het. Daar buite is daar mense wat in gangs is, mense in dwelms, jong mense verloor hulle lewens elke dag deur gang violence, dwelms wat ons communities, halleluja, die kerk vandag is die antwoord. Ons hardloop, halleluja, na verkeerde resources toe met die probleem, maar die oplossing is die kerk vandag. Die oplossing is jy. Halleluja, kom, laat Jesus inkom en laat hy die tafels omkeer, laat hy vir jou skoon maak, die dinge wat jy nog mee besig is. Die Bybel sê ons is die kerk, ons is die liggaam, ons, halleluja, ons is die tempel. Halleluja, laat Jesus ons skoon maak, laat hy die tafels omkeer, want daar's mense daar buite wat wil kom en eet aan die vrugte wat jy suppose te het op jou. Halleluja, kom laat ons uitgaan en laat ons by elke huis ingaan, laat ons in elke community ingaan, laat daar 'n mammie is wat nie huil oor haar kind, wat net moet huil van vreugde, want 'n kind het uitgekom uit gangs en dwelm. Kom laat ons nie nog jong mense na die graf toe dra. Kom laat ons nie nog jong mense verloor. Halleluja, maar laat ons kom en ons gaan haal ons jong meisies, ons gaan haal ons jong seuns, ons gaan haal ons paas, ons gaan haal ons maas en ons bring hulle na die huis van die Here toe. Laat ons vandag, soos ek vandag afsluit, laat ons vandag 'n goeie boom is wat goeie vrugte dra. Kom laat ons in God se plan bly. Laat Jesus in ons is elke dag en die Here seën. Vader, ek is vandag bly vir u woord vandag. Dankie vir u wat vir my gebruik vandag om te kan praat en getuig van u goedheid. Laat ons goeie vrugte dra. Laat ons uitgaan. Laat ons hoop bring vir die wat stikkend is. Laat ons uitgaan en families bring en laat ons, haleluja, net die dinge doen wat u wil hê ons moet doen. Ek loof en ek aanbid u vandag in Jesus naam. Amen. So ja, ek wil vandag vir julle sê ook dat ons nooi vir julle uit hierso by Houtkruis in Boskop. Ons nooi vir julle uit elke Woensdag begin ons met die evangeliedienste. Ons gaan uit in die strate in, bid vir die mense, ons gee 'n bietjie kos en dan gaan ons ook, hulle op 'n Vrydagoggend kom die manne bymekaar, 6 o'clock. As julle ons wil join, kan julle vir ons join. En Saterdag, as ons hier by die kerk, Sabbatdag, haleluja, ons loof en ons prys die Here. Ons nooi vir julle uit. Die Here seën julle. Dankie. God bless you. Amen.